Hallo Jelle. So, ek het die vorige keer toe ek met julle gesels het gepraat oor handskoene. En hierdie week het die maskers my baie laat dink. So, ek is oortuig daarvan julle het almal baie interessante maskers en met allerlei kleure en laagies en allerlei dinge want hierdie word op die oomblik 'n nuwe normaal. Dit het my baie laat dink aan die maskers wat ons almal dra. Ek dink so baie keer is ons soos daai penguins van Madagascar, ons smiling wave, maak nie saak wat in ons lewe aan die gang is nie. Hierdie koronavirus en dit wat op die oomblik in ons wêreld aangaan, weet ek maak ongelooflik baie mense angstig en bekommerd en baie huishoudings gaan op die oomblik deur 'n bietjie 'n paar storms, waar mense koppe stamp met mekaar want ons is nie gewoond om aldag en heeldag in mekaar se geselskap te wees nie. Maar wat sy baie interessant is, is as ek incheck met mense en vra hoe gaan dit, dan gaan dit met almal verskriklik goed. En almal is okay en baie mense gaan nie eers deur al hierdie dinge van nee, dis okay en hierdie homeschooling is vir my maklik en lekker. As dit die waarheid in jou lewe is, ek verskriklik bly saam met jou. Maar ek dink daar's 'n groot uitdaging dat ons regtig ons maskers gaan afhaal en met mekaar eerlik raak. Want onthou, ons mis 'n groot komponent van community op die oomblik. Ons kan nie regtig in mekaar se oë kyk behalwe as ons nou Zoom of wat ook al, maar dis ook nie dieselfde as om langs iemand te sit en regtig te hoor wat gaan op die oomblik in hulle harte en in hulle lewens aan nie. En dis die deel wat Jesus dink ek in gedagte gehad toe hy gesê het ons moet saam met mekaar journey. En ons moet incheck met mekaar en ons moet regtig daar wees vir mekaar. En ek dink in hierdie tyd waar dit regtig moeilik gaan is dit verskriklik belangrik dat ons met mekaar gaan eerlik wees. Dis elkeen van ons se verantwoordelikheid om vir mense naby aan my te sê as ek nie op 'n goeie plek is nie. Want eers dan kan hulle vir my omgee, vir my bid en saam met my hierdie pad stap. Ek lees in Galasiërs 6 vers 2 en ek lees vandag uit die boodskap en dit sê dit so mooi. Julle moet regtig vir mekaar omgee. Sien raak wanneer ander gelowiges swaar kry en help hulle. Tel hulle probleme op julle skouers en dra dit vir hulle. Moenie dat hulle alleen daarmee worstel nie. So doen julle presies wat Christus van julle verwag. Dit is immers sy wet dat julle mekaar moet lief hê. Hoe mooi is dit? Dra mekaar se laste is die weergawe wat baie van ons dalk ken of die vertaling wat baie van ons ken. In hierdie tyd dink ek is dit verskriklik belangrik dat ons gereeld met ons geliefdes en vriende en almal incheck en vra, hoe gaan dit met jou? En as jy net 'n oppervlakkige antwoordjie kry en dat alles net goed gaan, vra 'n bietjie dieper. Challenge mekaar om regtig te sê, hoe gaan dit? Is ek vandag op 'n slegte plek en waarmee sukkel ek? Want op daai manier weet ons hoe kan ons mekaar ondersteun? Dis ons as gelowiges en ons in Rykse gemeente en ons in gesinne en by Unite en waar watter groepe jy ook al jouself bevind. Dis ons verantwoordelikheid om daar te wees vir mekaar. Dis ons verantwoordelikheid om agter mekaar se maskers in te kom en te sien wat werklik in ons lewens aangaan. My gebed is dat jy hierdie week ook die courage sal hê om self jou masker af te haal wanneer jy met geliefdes kommunikeer. Natuurlik in 'n opofferende manier, maar wees waagmoedig en sê vir mense hoe jy voel. Sê vir hulle waarmee jy sukkel, want op daai manier weet hulle waarvoor om vir jou te bid, weet hulle hoe om jou te ondersteun. En dan wil ek sommer in dieselfde asem 'n uitnodiging maak aan mense wat regtig swaar kry op die oomblik in ons gemeente, want ons weet daar's baie van julle. Reik uit na die gemeente, laat ons weet op watter manier ons jou kan ondersteun. Ons is hier vir julle. Al gaan ons nie op die oomblik op Sondag kerk toe en kom daar by mekaar nie. Ons is nog steeds hier vir julle. Rykse gemeente het nie opgehou nie. Ons hou aan bid vir ons gemeenskap en ons geliefdes en mense in ons community. En ons wil daar wees vir julle. Ons kan net daar wees vir julle as julle die maskers afhaal, reël raak met jou omstandighede en vir ons laat weet hoe kan ons jou ondersteun. Mag julle hierdie week regtig God se liefde en vrede ervaar en mag jy reël kan raak met jou emosies. Want as jy reël is daarmee, eers dan kan jy regtig iets omtrent doen en dit ook na die Here toe vat. Ek hoop julle het 'n wonderlike week verder.